Magda, koffie. Wel dan julle twee, hoor. Wel dan vir julle ook. Dit was flippend hard geweest, hoor. Ek weet nie hoe donder julle dit gedoen het. Ek het al gesukkel toe ons begin het, so. Ek weet nie hoe hulle julle dit gedoen het. Ek was baie verbaas geweest toe Zani uitgeval het. Ek het gedink sy gaan my grootste kompetisie wees. En toe eindig dit op dat dit ek en Anelda is. En sy het vasgebyt. Sy was vasberade, vasbeslote, sy het goed vasgebyt. Jy het nie geroer nie. Dit het gelyk soveel nie eens beweeg nie. Ek was all over the place. Maar jy kon nie beweeg, want as jy beweeg, jy balans verloor. So, dit is wat het moeilik gemaakt het. So, eindelijk beteken het nou dat ek is nie regtig sterk soos wat allemaal gedink het nie. So, nou kom definitief een of twee mense nou, kan ek sê, tree na vore. En waar ek dink, allemaal gedink het, och, dit gaan makkelijk wees, weet of iets van die aard. So, die hele spel verander nou, want hulle kan sien, daar het jy kan vastbyt. Maar in elk geval, well done, hoor. Dankie, kom eens maak koffie. Well done. Ek gen het vir Michelle, want ek is nou net bang dat mense gaan sien dat ek is ook een bedreiging. Ek het nog altijd gehou daarvan as die mense nie weet wat die bedreiging ek redig is. Want daar is nou vrees in my wat nou wees van, maar Anelda, wat as hulle vir jou stem? Want daar is niks speelgoed ben jy wat jou kan red. Want dan nou kan Michelle sien dat ek ook eindelijk een bedreiging is van en dan draai sy allemaal tegen my dan. Want Michelle is hier vanavond op die chopping block. Is Bloef jou bedreiging? Ja, definitief Bloef is my bedreiging. Ja, definitief. Jy voel ook so. Denk jy, sy grote bedreiging is Anelda. Anelda het gekook vandag, hoor. Ja, dit is so. Ek wonder of sy nie een beetje teruggehou het tot nou toe. En nou eerst begin fysies. Speel. Verstaan jy, speel dat sy al, weet, ek wil nie gedink het mislui nie. En wat sy Jenny en Hel, sy het baie goed gedoen. Sy het baie goed gedoen. Nee, ek denk Leouwien gaan definitief vir Bloef. Is dit? Want sy het gewys, sy gaan vir Bloef. Sy het gewys. Blue. Blue. Oké, dan zit. Ik denk ons blijven blue. Oké, cool. Ik denk ons blijven blue. Sraag. Blue was in elk geval in mijn oor ook een bedreiging. Blue en Helda is zwak klaus. Ik was mijn afval die derde ene, zoals gewoonlijk. En al stem ik hier die kant toe, Leouwien en Michelle is klaus. So ek is in elk geval die derde ene. So dit verander nie rechtig my positie nie. So as ek denk aan om vir Leouwien of vir Blue uit te stem, sal ek definitief vir Blue gaan. Hy is baie groter bedreiging as Leouwien. Oh, gaan jy koffie vat? Asseblief. Die warm. Oh, dit was die moeilikste uitdaging wat ek nog ooit in my hele lewe gedoen het. Ek kan in my arms lig. Maar ek voel definitief ook ja, verlig dat ek nog hier is. En ek is bly dat die boerpot weer 'n stewige opstoot gekry het. Hoe voel jou skouertjies? My skouertjies voel seer. Dan voel ek het iets verskriklik zwaar op my hele gehad. Ek het baie sleg gevoel toe ek die pekelpennie gisterand moes speel, maar dit was slechts om myself te beskerm in die spel. Maar ek het vandag dit in 'n mate teruggesit by die boerpot en nou voel ek minder skuldig oor my besluit gisterand. Obviously is daar 'n target seker maar of 'n moontlikheid dat enige van ons kan huis toe gaan. Maar ek en Anelda het gepraat, sy en Michelle gaan vir Zani. Stem? Ja, want okay. Het is geloof hoe hulle gepraat het, alle geruime tykie. Want obviously is Zani seker maar 'n ster competitor. Mm. En hang seker maar af hoe jy na die game kyk, oor wie jy voor en toe wil saamvat. Ja. Maar ja. Vanaand het ek twee opties. So, of ek en Anelda en Leouwien, saam met wie ek nou al gepraat het, kan sout aftap by Zani. Wat natuurlijk verseker dat Zani huis toe gaan. Of ek kan sterk ou groen kloof bly en saam met Zani en Anelda sout aftap by Leouwien. Wat vir haar drie stemme gee en vir haar natuurlijk huis toe stuur. Maar dit maak sin as Zani die gesien word as die sterkie in en die volgende persoon is om gestemd voor te word. Strategies maak dit sin. Ek val nie vir Blue se taktiek nie en ek weet hy probeer my nou omswaai om vir Zani te stem sodat dan nie stemme vir hom is nie. En ja, dit is maar wat dit is. So ek wil so min as moontlik met Blue gesels rondom strategie. Hy put my uit persoonlik. Hy is trainerend en ek kan hom net nie vertrou nie.
maar ek voel nog steeds onveilig, maar net. Jy doen nog 'n penny. Hy kan nie meer gebruik word. Jy het nog een. Nog een? Ek graag. Hoekom moet ek jy verbaas? Waar moet jy vandaan kom? Nee, ek weet nie. Ek gaan gedraai maak vir al die diere. Ok, ek kom saam. Ok. Ek is kort op jou hake. Ok. Tani is nogal baie groot bedreiging. Wat as ons môre moet iets swaar optel of iets fisies doen, dan gaan Tani nog steeds 'n groot bedreiging wees. Maar bloed ook vir my gesê, ons kan 'n plan B uitdink en ons myn bloedse plan B is om vir Leovien te gaan. Maar ek wil dan by Tani wil by Tani hoor hoe voel sy oor Leo om vir Leovien uit te stem. Het jy al 'n plan van aksie? Bloed vir my naam gesê so. Piet Bloed gesê. Ja, weer. Het hy? Ja. Toe ek nou op die bale gesit het, het hy vir my gewys. Maar wat gaan jy vir haar sê? Sê weer? Wat gaan jy vir Michelle sê? Ons kan nie vir haar sê nie. Wat gaan jy vir haar sê? Ek gaan 'n groot stap neem en vir hulle sê kom ons vout vir Blue uit. Want dis wat hulle wil hê. Want hulle wil nie vir jou wil uit hê. Wat wil jy? Ek moet sê jy of Leo weet? Of Blue. Wat ons sê Blue? Sy het daar mes en vir Blue. En dan moet ons maar sê Blue. Ek en Bloed niks aan mekaar beloof of enigiets nie. Hy dink dit gaan nog steeds vir hom oor groenklip sterk. Maar ek like vir Monique uitgestem wat die ander deel van ons Four Man Alliance was. So ek sal by Blue sout aftap. Ek dink as ek in elk geval vat tussen die twee van hulle, tussen Blue en Leovien. Blue het definitief 'n groter invloed en miskien 'n sterker speler. Hy was nog al ouer, baie strategies, baie goed geweest. So ek as ek vorentoe dink ek sal makliker vir Leovien uit alles vir Blue. As jy vir my nou sê, en hulle kom ons gaan vir Blue vanaand, dan kort ek tyd om my hartjie sterk te maak en by Blue sout af te tap. Ek wil vanaand dan kom en dan as ek enigste met vir Blue gestem het hier. Ja, maar ons het gesê dink jy sal ooit nie. En daardie spel is nou so ernstig het jy vir jouself moet speel. Ek wou toe ek op Groenkloof was, het ek vir Leovien gesê, ons moet vir Blue uitkry en Leovien het vir my gesê nee. Want ek het geweet Blue gaan 'n probleem raak. En Leovien was besig om in Blue se web te val. Jy het nie gekom te pak nie. Koffie te pak. Jy het te pak nie. En nou begin sy eintlik Blue se ware klere sien. Want hy is die punt waar al die kommunikasie die hele tyd deurgaan en almal en hierdie hele spel, almal wat al weg is, het gesê Blue is die middelpunt van die kommunikasie. Ek kan my arm so hoog oplig. Ek gaan die kraan gebruik. Dit is grappie, like, ek is dood soos ek hier staan. Like, dit was nie my game plan om enigszins hard te werk. Ek het vir myself gesê toe ek in die game kom dat as ek uitgaan uit plaas Jaapie uit, dan wil ek uitgaan deur my eie toe doen en nie deur ander mense se hand te werk. Eina. Dit is moenie lag nie so blik. Op die oomblik weet ek regtig waar hoe ek te werk moet gaan en wat ek te doen staan nie. So dit sit maar baie moeilik by my dat daai vier vroue het die beheer in hulle hande om vir my huis toe te stuur of vir my hier te help. Ek gaan by Blue Sout aftap want ek glo hy's 'n boelie. Die manier hoe hy optree en sy taktieke, ek voel net nie gemaklik met dit nie en ek dink dat hy dit nie verdien om verder in die spel te wees nie. Toe kan hulle maar gesê het, ek moet 20% van my gewig eet. 20 kg mors. Dit sou makliker gewees. Leovien is slim. Ek weet hoe om vir haar net hy vertroue te gee dat ek nie by haar gaan sout aftappie. Alhoewel ek het oorweeg. Ek sal maar sien hoe dinge vir die res van die dag verloop. Gaan terug. Tussen Blue en Anelda mag ek in gevaar wees? Ek het die kos sien. Ek gaan nou die kos bring.
Ek dink tog Blue sien my nog steeds as kompetisie en wat ook al vanaand gebeur, ek sal dit hanteer en ek weet ek het my beste gelewer. En dit ja, dit vat niks weg van my en wie ek is nie. Ons is regtig op dieselfde bladsy, nê? Ons is op dieselfde bladsy. En ons is eergister ook op dieselfde bladsy. Orzani. Ja, ja. Sy bly nog steeds 'n uitdaging vir ons. Maar ons fokus eers op Blue. Wat? Vir my is dit definitief tussen Zani en Blue. Maar dit hang af wat die uitdaging met hom kan mens besluit. Op die oomblik het ek gesien dat as ons na die groot werf toe gaan, is Zani die opsie van vanaand. Want sy is baie meer fisies sterker as ek. En as ons klein werf toe gaan, dan gaan ek vir Blue gaan. Sien jy daai twee vlade? Dit beteken ons gaan op 'n groot werf wees. Dit beteken ons gaan fisies iets moet doen. Wat beteken as ek nou vir jou moet sê wie, dan sal ek sê Zani. Okay. Want ons op die groot werf. Okay. En dit maak my klapjies senuweeagtig. Okay, ek stem. Sien jy wat ek bedoel? Ek sal definitief sê dat Zani 'n fisiese probleem is vir my. Sy is fiks, sy is sterk. So in die langtermyn kan dit 'n probleem vir ons almal eintlik wees wat agterbly. So my logika sê net vir my, raak ons slaaf van haar. Ons moet nog steeds vir haar sê Blue. Yes, ja. Anders gaan dan sy gaan snif in die neus kry. Dan gaan sy vir jou stem, dan gaan alles omgegooi word. Kom. Can we just shake on it? En ons moet dit skerp skop. Né? Nee. Jy kyk my in my oë, jy weet wat dit beteken, né? Ek kyk vir jou, suster. Ek kyk vir jou. Okay. Ek voel ek staan aan die middel. Want onthou, ek en Blue is by mekaar en Leovien en Michelle is by mekaar. Suzanne is die odd one out, maar tog lê die laaste stem by my. Ek sal nou kan besluit of Blue gaan en of Zani gaan.